bergen, bij Porto. Waarlijke voorrecht, wil jy nie vanavond jou handen opsteek? Ek wil sê dankie Here vir hierdie voorrecht, dat ons vanavond ons asem kan haal, dat ons vanavond ons handen kan opsteek en sê dankie vir een lewende God, nie een dooie God nie, amen, een God dierbaar is, alles sal verby gaan, maar sy woord sal nooit verby gaan, amen, prys Here, is julle opgewonde, amen, amen, ons gaan die Here dien vanavond, asof het ons laaste is, amen, want ek weet, hy is hier, hy sê in sy woord, hy sê waar 2 of 3 in my naam vergader, is ek in julle midde, om daar wie is hier om ons te sien, amen, ek vanavond vir allemaal van Citrusdal, Hulpveld, Koringberg, allemaal baie welkom sê, en God sy huis dierbaar is, ek weet nie, daar kom julle ook van die Transvaal af, ja, want baie welkom dierbaar is, amen, prys die Here, mag die Here ons allemaal sien vanavond, mag die Here by ons kon stilstaan, mag hy ons versterk, en mag hy ons help, amen, prys die Here, kom ons raak stil voor die Here, Here, dankie. Here, U is wonderbaar. Prys U. Ek prys U grote heilige naam, Here. Dankie koning Jesus. Here, U was, U is, U sal altyd wees. Here, baie dankie vir die groot voorreg, Here, dat ons vanaand kan saamkom, Here, om U naam groot te maak, Here. Dankie vir pastoor, vir dokter Marius en sister Tony, Here, wat uit die Kaap uit gery het, Here, om ons vanaand te kom bedien onder die salwing van die Heilige Gees. Here, ek wil vanaand vir U loof vir 'n moderator, Here. Here, wat in die klein, Here, ook getrou is soos in die groot, halleluja. Ek prys U, ek eer U, ek aanbid U, Here, salf hom met 'n dubbele deel van die salwing, Here, dat hy van krag tot krag, van sterkte tot sterkte sal beweeg, in Jesus naam, prys die Here, prys God, God bly goed, amen, dierbaar is groot en vanaand, prys die Here, ons kan maar sit dierbaar, met een regte geliefde, om Dawid toe daar Koringberg gewees het, pas so groot gesê is ons mense, amen, prys die Here, prys God, pas so Marius, baie dankie, dat weet julle dierbaar, ek het nou hierdie week so vinnig gekyk, pastoor in Zuid-Afrika, oor 100 gemeenteslede, of nabij nog 100? Nee, so die meer, so amper 140. Amper 140. Dan het ons in Oudrodesia ook een klomp, in Malawi het ons een gemeente, ons het in Duitsland, in Engeland, in Canada. Pastoor Johannes, 51 gemeentes in Zimbabwe en 13 in Malawi. Hoor julle, hoor julle, en dan wil ek vanavond vir u sê, kan ons nie julle een machtige poorte wil aan het maak? Wat wil ek hier met alles kan sien om poorte wil toe te gaan? Pastoor, baie dankie, julle het gehoor dierbaar, en nou weet ons om meer te bid, weet jy, dit is so makkelijk, om op die kantlijn te staan, sê, hy moet het so doen, en hy moet, maar die Heere weet ook, broer, wil hy sien my werk aan nie, ek sê tot daar uitdruk, amen, prys die Heere, prys God, pastoor Marius, ons waardeer julle, en weet ons bid vir julle, amen, prys Heere, baie dankie vir die werk wat julle doen, wat pastoor is nou 2 jaar, wat pastoor moderator is, en elke jaar was hy by ons gewees, is dit nie een groot voorreg, en sê nou die dag vir iemand, ek sê, weet jy wat, het jy al ooit een moderator gesien, miskien in een koraantie, maar ons in huis op poort wil prijs die Heere, en ek wil vir rechte vir pastoor Marius sê, baie dankie, dankie vir wat jylle vir ons doen, amen, prijs God, en dierbaar is, nou wil ek gauw in, daar is nie die mooie, maar hier sien jy, dit is so'n pinkerige achtergrond, nou ek het nou gewonder, en kom is het pink, toe besef ek, dit is blauwbal, en blauwbaltrane geef jou pink, amen, prijs die Heere, 2 times 2 het ons het gedoen, prijs die Heere, ek kon nie gelos het, die ons wacht so lang, prijs die Heere, en dis my moderator, amen,
een man dierbaar is, wat een mens, mens is. En ik eer die Heere, pastoor, maar ik hoef die het om te krijgen. Amen. Prijs die Heere, maar dat open voor ons met gebed, alsjeblieft. Ons het geopen, maar ons kan maar bid, dierbaar. Ons bid openloos te min in elk geval, dierbaar. Kom ons staan op ons voete, dierbaar. Heere, want vanavond sê, dank u vir u goed. Dank u. Dank u dat u weer gaat, dat u weer gebring het tot in hierdie kruis. Heere, die woord sê, waar 2 en 3 die naam vergader, daar is u in ons midden. En Heere, met u salving is u daar, sê die woord. En u is daar om die volk op te tel, in sy lofsange, en hulle wat die Heere eer, sê die woord. Daarom staan ons in die midden vanavond, Heere, en een gewaar, die gees is hier vanavond, om te ondersteun, om te salf, om op te help, dit wat gebreek is, om weer heel te maak. En ek dank u vanavond, Heere, dat u die lippe van klei gaan salf, met die woord en die heerlijkheid, Heere, dat u die koorsies en die muziek gaan salf, Heere, dat u vanavond die brief van die wagen gaat losmaken, dat die vanavond gaat doorprijs die Heere, soos die woord sê, en ek dank u vanavond, dat die gaat beweeg, soos nog nooit tevore, prijs die wonderbaarlijke naam, dat die hier dienst in die handen sal neem, en dat die mens, Heere, dit so sal kry, uit die handheid, en so sal gee, en ek dank u daarvoor vanavond, sal verder ontmoet, is die kenner van die harte, kom bereik vanavond die harte, Heere, net in die oor, om te hoor, Heere, dat die gaat deurbreek, ek maak vanavond elke oor oop, dat het sal oor, dat wat die geest, en hulle sal sê, in Jesus' naam, en dank u. Amen. Amen. Dit die dierbare sterwylbroer wil dat bid, toe dink ek, weet jy, so baie kere, dan het ons een blauw bil, of ons is een stomer. En weet jy, daar was amper een kans, dat die stomers die blauw bille kon wen, maar toch, ek kom weer terug van. Maar hoor ek hier waar nou wil ek vir jou sê, dit maak die saak vanaan wat er span jy speel nie, maar as ons in die Heere is, dit maak jy vanaan saak en wat er kerk jy is, Heere mooi vanaan, maar jy moet by die Heere wees, amen, want my God sal nooit weer, hy toch nooit verloor nie, hy die wen het hy gewen nie, en hom is het weer as een oorwinnaar. Kan ons jy ons handen op, kom ons sing soos mense wat in oorwinning is. Amen. Prys Here, so sal ek die prys my hele lewe lang. Amen. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek wil sê, Dr. Marius, Erasmus en Sister Joey moet hier voorkom staan. Ek is so klein ietsie vir hulle. Lekker om altyd te... Prys die, wat weer al ietsie. Stel maar het gehoor by die vorige dienst, ek het getuig oor iets wat in my kinderlewe gebeur het, toe ek moes wegkryp om die bed in die tannie suites uitgedeel het vir die ander, toe gaan koop sy vir ons tjaar. Dankie Stelma. Ek is vanavond bly en dankbaar om in die huis van die Here te wees. Die Here sê wat 2 of 3 in my naam vergaan is. Vanavond staan ek hier buiten en ek het gekyk, ek het alles goed reggekry. En ek sien Suzette hulle kom en ek bid Here en help my dat Suzette hulle kom. Maar weet jy, ons was minder as nou. Ek wil jou iets vertel. Die Here wat ek dien, ja, hy is een baar maker van sy woord. Ek wil vir pastoor en sister Joey hulle sê, dankie dat julle vir ons kans gesê. Ons is maar net nederige. Ek sê altyd vir mense, as hulle iets vir ons sê, dan sê ek, ons is die stof van die aarde. Ons is maar net die stof van die aarde. As die Here die stad nie bou nie, te vergeefs werk die wat daar aan wil. Maar ek wil gauw vir julle iets getuig. Want tijdens het 2, 3 sondag terug, dus die 2 broer Winnies wat die tatare speel, dus hulle nie 1 die aan daar nie. En ek sit achter die droom en ek sê vir die Here, Here vanaand, moet u vir my een salving gee. Dat ek die tatare kan hoor, dat ek die drome speel. En julle kan sê wat julle wil. Daar aan toe val die kracht van die Here. En ek hoor die 2 gitare, hè. En ek laat baie op die drome en ek voel die kracht van die Here. Ek wou koordans, maar ek dink, ek kan nie nou hier los nie, ek moet nou voor en toe. Maar weet jy wat, ek het een ding by die Here agtergekom.
hou nie van losers nie. Ja. Hy hou van iemand wat begin het, en wat tot die einde toe, tot hy jou wegdraag graf toe. Want sulke mense hou die Here. Ons moet nie net begin nie, ons moet tot die einde toe. Al moet jy kruip, maar dien die Here. Ja. Werk vir die Here, soos my man altyd sê, as jy gedoop is en gevul is met die Heilige Gees, moet jy wat wees? Een siele wenner. Ja, jy moet siele wen. Ja, as jy nie siele wen nie, is daar een fout. Daarom moet jy siele wen. Amen. Is daar nog iets wat een getuie het om eer van die Here? Ons het toch nooit by die wolk uitreen. Amen. Prys die Here. Nog iemand? Bro, gaan jy vir ons een liedjie sing? Ja. Is pas moord de klerk van Bekleedberg. Amen. Kan ons jy vir my lekker amen? Ek wil gesing het, maar dan gaan jylle huil en nou krijg ek iemand wat mooi sing. Ek het een paar jaar gelede, groete in die lieflike naam van Jesus. Ek het een paar jaar gelede het ek hierdie lied geskryf, maar ek kom eindelijk in die boek van Jona. Waar Jona vir die Here vra dat, of vir die Here is, of die Here gee vir my opdrag en hy gaan na Nineve toe en hoe hy daar kom, het hy die boodskap oorgedra. En die story loop soos dit, dat Jona het, nadat hy die boodskap oorgedra het, het hy vir die Here gesê, geef my een wonderboom. Ja. En terwyl hy onder die wonderboom sit, gebeur die volgende ding, Jona raak upset, omdat hierdie mense oorleef het. Amen. Maar by God wek het alles te om, van siele is belangrijk by hom, ja. Mens is ja. belangrijk by hom. Ja, as mense bekeer, as mense recht maak met hom, dan bly hulle belangrijk by hom.
is beperkt. Jezus het mijn pad laat. Ja, amen. Je weet, als een mens niet die Heer aan jou pad het, dan gebeur als baie dinge in jou leer. En ek het geleer om die Heer te dien. Jy moet die salving van die Heer hê. As jy nie, as jy tot inkeer gekom het, jy salving en maar weer tot inkeer kom. Ja, ja. En dat die Heer jou kan salf, want die salving dra my weer dag en nag. Ja. Die salving laat my kerk toe kom. Die salving laat my sing, hop en spring. En laat my alles doen. En wat so wonderlik is, jy sien baie mense kom tot inkeer dat hy niks. Maar zo na een week of twee, dan giet die Heere vir hom, hy wat een blijmoedige hart het. Elke uit vandaan sê, sy moet werk om die Heere te dien. Ja, hy giet die Heere nieuwe werk. Halleluja. Hy giet die Heere een nieuwe kerk. Hy giet vir jou nieuwe kleren. Ja, hy giet vir jou nieuwe broers en sisters. Ja, die ouwe is voorbij gegaan, maar die nieuwe is gezien. Daarom is het klein om die Heere te dien. Ek het nieuwe broers en nieuwe sisters gekust. En ek word ons nog een nieuwe ding vandaag. Onder die kinders van die Heer gaan praat, broer, hulle is kinder nie meer nie, hulle rui nou gebedsversoeke. Dit is toch die nieuwe ding, wat ek hoor, maar prijs die Heer, as het maar net gebed kan word, dan is het een goede. Maar broer en sister, ek is so lief vir die ou koorkie, ek is vry, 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 ja, en daar is daar nog so ene, ek hou van om die Heer te prijs, he's worthy to be prijs. Yes, amen. As jy die Heer nie kan prijs, jy sal vroeg met jou. Yes, yes. Daar is jou basisbrieke vast. Amen. Ja. Kijk, dat CBS hulle ook nie loskry nie. Ja. Hulle sal het nie loskry nie. Jy moet maar die kabels afknip vanaf. En wat die broer as hy wegtrek, dan moet jy kan saamhaak. Ja. Maar dan ga jy achterblijf. En die weet die broer as hy wegtrek, wil sien hy ding waarop hy ding is, hy trek met die stukjes. Hy kan vinnig wegtrek, en is van die jongheid. Nou ons moet geestelik vinnig wees. Die broer bedink, hy gaat daar by die stopstraat, is ons aan by die volgende. Ja. So moet hy geestelik wees. Ja, maar ek is blij vanavond, hy is hier, die Heere deurgedraad tot in die Heere. Oh, nee, en ek is vanavond, sy blij met ouwe vanavond, wat kom jylle van Korenberg af. Dis hem so in die kool van die woord, die Korenberg. Prijs die Heer. Maar ek is so blij vanavond. Nou broer, vanavond weet jy waar alles los maak. Ek wil die kabels is geknip en die ketting is los. En alles is los. Die woord van die Heer is so belangrijk vir my. Want hierdie heel week, ek sê ek kom nie so ver gerei om niks te ontvang. Ek is een broer, want ek is lieve weeks. Yeah. En my tank is groot. Yeah. Nou die Heere moet om vanavond volmaak en dit heel week houd ons. Oh, en ek hou daarvan om so te beweeg. Maar mag die Heere vanavond sê dit self. Gooi julle die Heere vanavond ons af. Die Heere sê. Amen. Is waar wat broer Benas sê. God het jou so lief. Dat hy nie gaan, dat hy 80 of 90 of 100 kilo's kom. En ek wil weer vanavond vir my gemeente sê, ek weet is Godse gemeente, maar jy is my gemeente, jy is my kinders. My oudste kind is om John na achter, hy is nou uit die toon geraak. Amen, ja. Prijs die Heere. Maar wat wil ek vanavond vir julle sê? Ek wil vanavond vir julle sê, God sien raak, dat mense nog in hulle kar klim in 100 kilo skerp toer en 100 kilo stik. Oh, amen. Ja. Ek wil vanavond vir julle sê, as jy deel is van die wat ver rui, maar as jy ook deel van hulle is wat nabij rui, ja, of hulle wat vanavond uit poorte wil uitkom, wil ek sê, hou net aan. Amen. Dierbaar is, ons gaan dit maak. Hoor vanavond ja, mooi, amen. Ons kan nie verloor nie. Want weet jy, as ons vasthou aan hom, dan gaan ons het maak. Amen. Prys die Here, pas so maar is net soos die Here jou lei. Wonderlike voorreg is, dit was heel toevallig dat die beplanning so uitgewerk het, dat ons in so kort tydsbestek tussen Korenberg en Porterville weer hierby is. Maar dan moet ek sê dat Porterville en ook Korenberg is een van ons babiekies. En allemaal weet hoe partijdig is een mens vir een babiekie, my presieer, as jy rechtig die dingetjie lief het, dan die grootes kan van jezelf sorg. Ek het toe ek my termijn begin het, ek het ook so vir die directie gesê, dat hulle moet aanvaar, ek gaan by hulle gemeentes baie minder kom.
as by die kleiner gemeentes. Vir die eenvoudige rede, ek verwag hulle moet aangaan, hulle is nou mos al groot kinders, hulle moet verstaan waaroor dit gaan, prys die Here. Daarmee bedoel ek nie dat u nie aangaan nie, maar is so lekker om oor die man die grootste ding wat in my lewe ooit gebeur het, buiten dat ek by die Here uitgekom het en dat die Here my 'n goeie vrou gegee het, was toe hy my 'n klein kind gee. Ek wil weer, ek is die beste oupa wat jy in jou lewe gesien het, want ek het daai dingetjie so intens lief. Regtig, as hy daar speel, dan voel het soos een stuk van my hart waar hy speel. En omdat sy so klein is, en mens voel jy wil haar beskerm, en jy wil haar beskerm. Nou daarom is het vir my 'n voorreg vanavond, Dr. Johan en Selma, dat ek hier saam met julle mag wees, prys die Here. Ek het baie groot waardering vir hulle eindig, vir hulle oprechtheid, vir hulle nederigheid, vir die wyse waarop hulle alles gee, regtig hulle liggame stel, as 'n lewende heilige God welgevallige offer. Mag die Here julle seën, mag die Here jou aanraak, mag jy in sy hand, uit sy hand, genesing ontvang, dat elke stikkie in jou lichaam herstel sal wees, soos wat God het wil hê. Prys die Here, is vir my 'n voorreg om hier te wees. Ek is so bly om pastoor de Klerk en sy gesinnetjie weer vanavond hier saam met ons te hê. Hy het my so aan die hart gegryp die vorige keer met sy mooi gesindheid en sy mooi sang. Prys die Here, dis lekker om hier tussen julle te wees. Draai gou na die ene langs jou en agter jou toe en sê, man, ek is bly jy's hier, hoor. Ek is bly jy's hier, prys die Here. Loof die Here. As jy vir 'n vrou iets moois wil sê, sê pa, sy het maar geword. Prys die Here. Hulle sal jou sommer lief hê vir dit. Ek het terwyl dat Ek hier sit en ek het eintlik oor 'n ander gedagte sou ek praat, maar terwyl broer Willa hier opstaan, en ek gaan vanavond met u oor 'n ding praat, wat my daarom net dit sê, pastoor Johan, ek is so bly vanavond om soveel van die kinders van die Here te sien. Omdat ons deur die land reis en gemeentes besoek, is daar maar daai stukkie bekommernis, en ek het nou die dag iets ouliks gelees, toe die besoekende pastoor, by die plaaslike pastoor, toe hy met hom praat voor die diens, en hy sê vir hom, ek sien, hy is nie te veel mense nie, toe sê die plaaslike pastoor, toe sê hy, hy vraag toe vir die plaaslike pastoor, het hulle dan nie geweet, ek kom nie, toe sê die plaaslike pastoor, nee, dit het seker iewers uitgelek, nou ek, ouwers, maar altyd bang, jy weet, wat lek uit nie, soos broer Willa sê, dit is die kinders van die Here, hulle is kinder nie, hulle het ruil net gebedsversoeke uit, maar dank die Here dat ons in sy huis mag wees, wil jy ook met die Here met die Here word? Hy is ons, ja, miskien moet ek een mic vat, Johan, ek het die afgelope tyd verskriklik baie plekke gepreek, en as een mens praat oor die Heilige Gees spesifiek, dan is daarom ons daar die stikkie inspirasie. Ek wil daarom sien die ou wat regtig deur die Heilige Gees geïnspireer word, wat nie bietjie spoed vang nie. Jy kan nie heeltemal, ek praat nie van jy hoef nie te raas en te skreeu nie, maar daar gebeur iets hier binne. Iets breek, iets val, iets kom in die pad, sodat daar 'n vloei kan plaasvind. David in sy seker die bekendste psalm, buiten psalm 23, in sy boete psalm, psalm 51, David het geval, fout gemaakt, baie ernstige fout, maar hy baie ernstig, het hy teruggekom na God, en hy roep, en hy vra, en hy pleit om genade, maar in die 13e vers, vra hy iets, wat my aangryp, want psalm 51 vers 13, hoekom dit so een ontsettende groot versoek is, is David het nie geleef in die Nuwe Testamentiese dispensasie van uitstorting van die Heilige Gees,
Hy het nie geken wat ek en u ken en wat die kerk in baie opsigte baie keer nie eers heeltemal waardeer, is die feit dat God 'n stukkie, 'n derde deel van homself het hy in ons midde geplaas en hy loop van hart tot hart en van persoon tot persoon. Ek wil hê jy moet verstaan, hierdie kerk sou nie wees, ek dank God vir Jesus Christus, dank die Here vir Jesus, was dit nie vir Jesus nie, was ons nie hier nie, maar was dit nie vir die voortsetting van Jesus, deur die Heilige Gees nie, was ek er nie, vandaan nie hier nie, sê jy lof op vir David het dit nie geken soos ons nie. Hy daar agter die skape het hy God leer ken. Het hy sy gees leer ken. Het die Here met hom gepraat, het die Here hier in sy hart die psalms opgewek dat hy God besing het soos geen ander mens nie. Maar David bid in hierdie boete psalm in die 13de vers, hy spreek, hy gee geweldige, ernstige versoek, want hierdie was dan die ernstigste gesprek wat hy ooit in sy lewe met God gehad het, omdat hy weet dat hy op die rand van verwerping gestaan het. Maar nou draai hy terug na die Here toe en hy sê, Here, help my, ek is 'n swak mens, maar steek die hand na my toe uit, en juist dit maak dat God hom nie verwerp nie, want hy wat hom verneder sal verhoog word. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe en van alle ongeregtigheid te reinig. En David bid hierdie woorde en hy sê, verwerp my nie van die aangesig nie, en neem u Heilige Gees nie van my af weg nie. Vader, ek bid in hierdie oomblikke dat u my lippe aanraak, dat u hierdie gehoorse harte aanraak, Here, dat hierdie salwing ons sal saambind vanaand, sodat die goddelike woord kan penetreer en ingang vind. Praat met ons, o Heilige Gees, raak elke hart in hierdie vergadering aan, Here, beweeg van persoon tot persoon, praat met ons, soos wat u wil in Jesus naam. Neem nooit u Heilige Gees van my af weg. Of vir iets verduidelik, dat kan ek sien wie in hierdie gehoor het hulle harte aan Jesus gegee. Steek jou hand hoog op. Weet jy die dag toe u die hart oopstel vir Jesus, was dit die Heilige Gees wat kom inwoon het. Dit sou 'n baie moeilike evangelie gewees het as Jesus nog op die aarde was. Jesus uit in die woorde, hy sê, dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want ek stuur julle die Trooster, die Heilige Gees. As Jesus vanaand nog die verteenwoordiger van die Godheid, en ek sê altyd, as jy wil verstaan hoe werk Vader, Seun en Heilige Gees, trek vir jou 'n gelyksydige driehoek, dan skryf jy in die middel van daai driehoek, skryf jy God. En jy skryf aan die boopunt Vader, aan die ander punt Seun, aan die ander punt Heilige Gees. Maak nie saak watter kant toe jy hom draai nie, hy lyk dieselfde, hy bly God. Hy openbaar hom net op in 'n ander persoon, maar hy bly God. Maar weet jy wat sou gebeur as Jesus vanaand nog op aarde was? Dan sou ek en u dalk heel moontlik ten duurste 'n vliegtuigkaartjie moes bespreek, en iewers dalk in 'n arena waar miljoene mense by mekaar sou wees, sou ons moes gaan luister hoe Jesus dan die evangelie verkondig. Maar weet jy wat doen hy? Hy vaar op na sy opstanding, en hy stuur vir ons die Heilige Gees, en hy sê in sy eie woorde, hy sê, ek stuur julle die Gees van waarheid, en hy sal julle in die hele
Amen. Waarheid lei, prijs die Heere. Weet jy dat die waarheid is, dat sonder die Heilige Gees was ons nie vanavond hier nie. Want weet jy, terwijl ek en jy hier by mekaar is, in hierdie oomblik aan die ander kant van die aarde, is God bezig, is die Heilige Gees bezig, om met iemand in een nacht gezicht te praat, achter een donker intieme, is hy bezig om een kind te red. Hy is bezig om in hierdie oomblik een mens aan te raak. Ek dank God vir die Heilige Gees. Hy is overal, hy is oor die aarde, hy is van die hele atmosfeer. Hy is God, en op sy grootheid sal hy om hier in loof. Hy is die koning, halleluja, hy was God. Halleluja. Maak nie saak wat die kant van die driehoek, jy sien nie, jy sien God. Amen. Maar vanaan praat ek in die woorde van David, in hierdie hoek, wat sê Heilige Gees, want sonder die Heilige Gees, was ek in u nie hier nie, kon Jezus nie inwoon, as daar geen stemmiekie wat met jou gepraat het, wanneer jy bezig is om af te dwaal, wanneer jy moedeloos is, wanneer jy moeg is, om vir jou te sê, hy staan op man, en hou net aan, was daar niemand wat jou vertroos het, was daar niemand wat jou versterk het, was daar niemand wat jou hand vashou, was daar niemand wat saam jou loop nie, was daar niemand wat jou kon leer nie, ek wil vir u net drie goed vanaand oor die Heilige Gees, ek wil vanaand waag om te sê, Johan, as die Heilige Gees uit julle midde verdwyn, sluit die deure, gaan vang vis op 'n Sondag of gaan jag, moenie jou tyd mors nie, want jy sien, jy sou by God nie kon uitkom, as dit nie was vir hierdie kanaal, wat die Heere geskep het in die stroom van lewende water, wat hier in die binneste vloei, wat jou hart ontvanklik maak, wat jou vanavond op 'n plek bring, waar jy Godse stem kan hoor. Weet jy, hoekom is jy vanavond hier? Want God het jou getrek met koorde van goddelike liefde. Weet jy, hoekom het hy jou lief? Omdat jy vanavond een plekkie, een deeltje van die Godheid binnen in jou het. Die Heilige Gees het kom inwoon. Die eerste rede vir die inwoning van die Heilige Gees, ek het dit vir u gesê, Jezus sê dit, kom ek lees dit vir u baie mooi, hy sê, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Ek wil vanavond waag om te sê, dat miskien is daar juist so baie snaakse goed in die kerk, so baie maniere hoe die kerk vandag amper vermaak moet word, entertain moet word. Ek was nou kort by 'n plek, dit was vir my tragies, 'n baie groot Pinksterkerk, wat om mense by die konferensie te kry, pak hulle een kospakkie uit, een baie indrukwekkende kospakkie, en as jy dan die konferensie bywoon, dan registreer jy, en dan mag jy een kospakkie kry, en dit het hulle geadverteer, om die mense uiteindelik daar te kry. Ek wil vanavond sê, ons is op een tragiese plek, as ons mense kerk toetrek met kos, as ons mense kerk toetrek met die beloftes, dat jy gaan ryk word, en dat jy gaan die beste wees, en jy gaan die slimste is, maar dis bloot net nie die waarheid nie. Weet jy, ek wil vir jou vanavond sê, kinders van die Here verloor ook hulle werke, kinders van die Here kom ook ongelukke, kinders van die Here verloor ook geliefdes, kinders van die Here raak ook siek, maar kinders van die Here het een inspirasie weer achter ons staan, waarom sê, jy kan nie omdraai nie, halleluja, omdraai, sal ek nie sê, amen, ek gaan nie terugkijk nie, daar is nie terugkijk nie, ek het my hand aan die ploeg geslaan, en ek is die koninkryk van die hemele waardig, sê, amen, ek gaan nie omkijk nie, sê vir die Here langs jou, ek gaan nie omdraai nie, ek gaan nie omdraai nie. Wanneer daar een tekort is aan die Heilige Geest, is daar een tekort aan waarheid. Dis wanneer, en my broer sal dit, kan beaam wat in die bediening staan, dis wanneer,
jy dinge moet opsmik, of vind dat dinge opgesmik word, om mense te trek. Weet jy dat die evangelie in sy werklike vorm is bloot net waarheid. Amen. En as jy vir mense die waarheid, een sondaar gaan verloren, as hy nie by die Here uitgekom het, dit is waarheid. As jy nie wedergebore word, nie sal die koninkryk van die hemel nie. Dis waarheid. As jy nie gedoop is nie, die Bybel sê, laat jou doop en laat jou red, jy sal gered word, dis waarheid. Dis geskoei op die woord, ek hoef niks te gaan soek van dit nie, dis geskoei op die waarheid. Die Bybel sê, luister mooi wat ek vir u sê, hy sê, dat daarom is jy, ja, ek kan dit ook vir u aanhaal, daar so baie dinge wat in die karakter van die mens te voorskyn kom, en die enigste manier hoe jy hom kan help om van dit ontslaat te raak, is deur die waarheid. Amen. Yes. Die leen sê, jy is oraai, bly net soos wat jy is, ga net aan, sit net in die kerk, betaal net jou tiende, sorg net dat jy daar is. Dis die leen. Die waarheid is, God het my en jou vanavond hier op sy werkstafels, en hy is bezig om ons te omskep en recht te kry vir die hemel. Amen. Dis waar die waarheid gaan. Weet jy dat die selfde hoofstuk, en Johannes sê Jezus, hy sê maar as hy kom, hier die geest van waarheid, hy sê sal hy die wereld oortuig van sonde, van gerechtigheid en van oordeel. Weet jy dat die Heilige Geest kla nie aan nie? Een aanklag is, jy dit gedoen nie, jy dit gedoen nie, jy dit gedoen nie, as gevolg van dit sal jy nie by die hemel ingaan nie. Dis aankla. Die Heilige Geest oortuig. Yes. Weet wat sê hy vir jou? Amen. Hy sê, man, ek het vir jou iets beters. Moet nie aangaan met dit waarmee jy bezig is nie. Ek wil vir jou, dis veroordeling wat mense in die hel plaas. Dis oortuiging wat mense uit die hel uitruk. En dis wat die Heilige Geest doen. Hy sê vir jou, ou broer, voilà, al is jy mens met tekortkomendhede, onvolmaak, maar daar is 'n genade wat God jou gee. Prys die Here, Efesiërs 2 vers 8 sê, want uit genade is jy gered. Deur die geloof, dit nie uit julle self nie, nie uit die werke nie, so dat niemand mag roem nie. Daar is nie iets wat ek en jy kon gee nie. Paulus roep het uit, hy sê, wie sal my verlos van hierdie lichaam van die dood in Romeine 7? Hy sê, dan sê dit, ek dank God, deur Jesus Christus, prys die Here. Weet jy wat doen die Heilige Geest? Hy oortuig jou, hy sê vir jou, man, jy kan nie so aangaan, soos wat jy aangaan nie, want jy gaan jouself skade aan doen. Kom, die Here wil jou geluk en vreugde gee, kom na my toe, almal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle rus gee. Dis oortuiging. Ek het veel keer in my lewe gesien, tyd hier moet die oortuiging maar een bietjie regheid en eerlik deurkom, want het jare terug het hulle gepraat van een pastoor Vogel in die Jacobsdal distrik, hy was eintlik een legendarische figuur onder die Pinkster mense daai jare, hulle sê, hy het regtig die gawe van geloof gehad, hy het so gelispel met die tong, as hy praat, vra broer vir hom, hy sê, pastoor, sal jy asseblief vir my bid, ek wil verlossing hê van die rook, toe sê hy, broer, kan ek sommer nou vir jou bid? Hy sê, ja, pastoor. Hy sê, Here, as hy weer rook, laat hom met die dood. Instant verlossing. Partykeer is het nodig, dat jy iemand soos een brandhout in die vuur, ek het jare terug, vertel hulle my, jylle moes gehoor het van ons stichter moderator, baie jare terug, in 1939 het hy hierdie kerk gestig, pastoor Prinsloo, weile pastoor Prinsloo, maar hy was een ware profeet, en een van die ou dienstnegte van die Here, ek was een jong seun, toe vertel hy vir ons in die gemeente, hy sê hy is in ons gebedshuis, dis ons opleidingscentrum, hy sê en hy stap voorbij een groentestoorkie die dag, en daar is groente, hy kan maar net vir hom ietsie vat as hy wil hee, hy sê maar hy vat een wortel en hy druk hom in sy sak,
En niemand sien hom nie. En hy gaan kamer toe en hy gaan eet hierdie wortel in die privaatheid van sy kamer. En daai middag laat, toe bel wyle pastoor Prinsloo iewers uit Europa, toe sy by die Europese gemeentes, toe bel hy, toe sê hy, die Here sê, daar's 'n dief in die gebedshuis. Dis wanneer die Heilige Gees regtig om die kanale te suiwer. Het jy al agtergekom? Hulle praat van vrouens wat 'n sewende sintuig het. Weet jy watter vroue het regtig iets ekstra? Is 'n vrou wat God vrees. En is 'n vrou wat bid, hoor. Sy kan jou vertel van goed wat jy gedoen het, wat jy gedink het, sy sal nooit weet nie. As jy met so 'n vrou getroud is, is dit die waarheid. Is daai gees wat hier binne in 'n mens werk. Jy sien, as daar nie 'n verandering in my en jou lewe kom nie, ek wil hê julle moet gou 'n oomblik doodstil bly. Almal bly doodstil. En dan luister julle, draai jou oor so na een van die ligte toe wat naby jou sit. Dan wil ek hê jy moet mooi hoor. Luister nou. Luister julle. As jy mooi hoor, sal jy hoor daai lig skree in so klein, fyn stemmetjie. Ek skyn, ek skyn, ek skyn. Hoor jy? Hoor jy? Is dit die waarheid? Die waarheid. Bybel sê julle is die lig van die wêreld. Sê 'n stad op 'n berg kan nie weggesteek word. Mens steek ook nie 'n lig op en sit dit onder 'n maatrybaan nie, maar op 'n standaard sodat dit skyn vir al die mense van die huis. Dan sê hy, laat julle goeie werke so skyn dat die mense dit sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik. Sien, die probleem is, die kerk het 'n pratende kerk geword. Die kerk het 'n skreeuende kerkie geword wat daar buite wil sê, ek is 'n kind van die Here. Weet jy wat moet mense sien? Hulle moet aan jou optrede, hulle moet aan die manier waarop jy met ander praat, hulle moet aan die manier waarop jy lewe, die manier waarop jy ander omgang, behoort vir hulle te sê, hierdie is lig van die wêreld, want hy maak nie geluid nie, hy skyn, hy skreeu nie, jy sien hom, hy verdryf die duisternis, julle is lig van die wêreld. Dis wat die doel van die Heilige Gees in my en jou hart is, dat hy jou moet uitstuur. Weet jy, God het nooit bedoel dat die kerk 'n plek moet wees binne-in 'n gebou nie, maar dat die deure moet oopmaak en ons buite toe moet gaan en ons moet gaan vertel en gaan wys en gaan leef dat Jesus leef. Halleluja! Hy het lief vir julle wêreld. So maak dat hy julle wil red en vry maak. God wil nie hê een moet verlore gaan. My wyle ou skoonvader het 44 jaar vir die Here gewerk. Weet jy hoe dit in die Here uitgekom? Oom wat kom voor hier, moes dalk gehoor het van hom. Die manier hoe hy by die Here uitgekom het was, daar 'n man by die spoor wie saam met hom in die kantore gewerk daai jaar. En wanneer dit etenstyd word, en almal hier so 5 en 10 minute voor ete al die toebroodjies begin uithaal en aan werk hierdie man. As dit etenstyd is, die fluit blaas, sit hy sy penne neer, of sy pen neer, dan haal hy sy broodjies uit, eet hy sy broodjies, en dan gaan soek hy van daar iewers 'n kantoor, en dan meer as een keer sê hy, het hy verbygestap, dan sy besig daar in 'n hoek om die Here se naam aan te roep op 'n mooi manier. Sê dan van die ouens meer as een keer by die deur gaan staan en vat hulle watersakke en gooi hulle om nat. Staan nou om koospotgieter op na hy klaar is. En glimlag hy vir hulle en sê hy, hey man, julle manne is stout hoor. Nie 'n stukkie woede nie. Nie 'n stukkie veg nie. Hy sê aan die einde van etenstyd, wanneer die ander ouens so 3 en 5 en 8 minute laat kom, dan is daai man op sy pos. Vanmiddag as die man 'n bietjie vroeër loop, dan is hy op sy pos. Hy sê wanneer die baas met hom praat of
of wanneer die baas hulle sou berispe en al die ander sou mor en murmureer en kla oor hierdie ongeskikte baas en al hierdie goed, hy sê dan bly hierdie man stil en hy doen sy werk en uiteindelik toe sê hy, dit is die God wat ek wil dien, die ene wat in hierdie man lewe. En weet jy, Heere red om as gevolg van hierdie man se lewe sonder 'n preek, maar hierdie man se lewe het geskyn van die gees die Heilige Gees, die gees van waarheid, die gees wat oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Jy sien duisternis hou nie stand in lig nie. As jy regtig 'n skynende lig van die Here is, weet jy, mense wat in duisternis wandel is ongemaklik in jou geselskap. Hulle voel nie gerus nie. Hulle voel ek wil iets, hier's iets wat kort in my lewe. Het jy al gevoel as jy by iemand kom of agter gekom as jy by iemand kom en jou lewe regtig getuig, dan soek daai mense iets by jou. Amen. Dis wat die Heilige Gees in 'n mens doen en dis die doel van die kerk. Doel van die kerk was nooit dat ons, dank die Here dat ons hier kan sing en dans en spring en al hierdie goed. Broer Willem het vanaand 'n baie belangrike ding genoem. Hier is jou kragbron. Ek gaan nou daaroor praat. Dis die tweede ding wat ek vir u wil noem. Maar die waarheid is, weet jy wat is die doel van dit alles? Sodat ons kan uitgaan en kan gaan vertel en gaan wys dat Jesus in ons lewe. Amen. Tweede rede hoekom hy die Heilige Gees gegee het. Bybel sê, en ek wil hê julle moet mooi luister hierna. Bybel sê in Handelinge 1 vers 8. Hy sê, maar julle sal in tale spreek wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Kom nou, Pastor Johan. Kan iemand my reg help? Wat sê die Bybel? Krag. Sê julle sal krag ontvang. Ek het baie groot waardering vir die spreekende tale. Ek het baie groot waardering vir al die uiterlike manifestasies van die Heilige Gees. Maar ek gaan jou 'n skokkende ding vanaand meedeel. Weet jy dat jy baie van die uiterlike manifestasies kan namaak? Weet jy dat jy kan tale namaak? Weet jy dat jy kan koordanse namaak? Weet jy dat jy kan dit namaak dat jy bly is en juig en spring en voorgee dat jy dit na 'n sekere tyd wanneer 'n mens maar moet wys jy's bly, al is jy nie so bly nie ter wille van geloof, maar ek praat van daai iets wat 'n aansit iets is. Dis bloot nie die waarheid. Weet jy wat is die doel van die Heilige Gees? Is dat daar in my en jou 'n kragbron aan die brand gestuur moet word. Wat sê Jesus oor die Heilige Gees? Hy sê strome van lewende water sal uit julle binneste vloei. Halleluja, en dit het hy gesê van die wat die Heilige Gees sou ontvang wat in hom glo. Soos die skrif sê, dis wanneer hierdie blydskap hier uit jou hart uitkom, al is jou omstandighede wat ook al, dan voel jy nog om God te prys, dan voel jy nog om te dans, dan wil jy nog die Here se naam verheerlik. Dis die Heilige Gees wanneer hy in jou. Halleluja, dan sta jy op prys soos iemand val van sy heerlike. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En dis wat my broer hier bedoel het. Weet jy hoekom is jy vanaand hier? Sodat daar so stukkie in my en jou aan die brand gesteek sal word opnuut, dat daar 'n nuwe bietjie lewende water deur my en jou sou vloei. Dis hoekom ons God hier prys. Dis hoekom ons hom verheerlik, sodat sy krag op ons sal neerdaal en uit ons binneste sal borrel, dat ons hier uitgaan. En weet jy wat is die doel van die krag? Sodat ons sy getuies kan wees. Weer 'n keer gaan dit oor die lig wat buite moet skyn. Weet jy wat sê die Bybel in Galasiërs 5 vers 22? Hy sê maar die vrug van die Gees is, sê dit saam met my, liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, goedheid, vriendelikheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Dink nou 'n bietjie mooi oor hierdie mooi goed wat hy nou gesê het. Ek kom, miskien het ek dit al vir Porter wil vertel, maar as ek dit nog nie vertel het nie, dan vertel ek dit vanaand tot my skande. Ek weet seker goed gebeur glad nie met mense soos julle en Porter wil nie, maar ek het jare terug toe
bly ons in Pretoria, dis waar my blauwbil bloed vandaan kom, ek is daar gebore en ek gee nie jou beginsels prys nie. Bly lekker in die Kaap, wil nooit weer in Pretoria bly nie, maar is my span daar. Maar die waarheid is dat ek ry, ek het so'n klein mooi rooi Datsunkie. 'N GX, hy is so, hy het so'n blink wielietjies en hy is 'n mooi karretjie hoor. Maar nou stop ons by die stopstraat en aan die oorkant van die stopstraat is daar 'n groentestalletjie. En die man sal verstaan wat ek het bedoel, wat ek bedoel, jy weet hoe werk het, as jy net so verby die 7-Eleven is, dan sê jou vrou mos, hoor jy, ek moes 'n brood koop, of ek moes 'n bietjie melk gekry het, daai moes, jy weet, daai ietsie. En dan stop ons mos baie rustig en draai baie mooi om en ry terug vir alles jy in Porter wil bly. Maar die waarheid is daai dag in Pretoria, terwyl ons so oor die stopstraat ry, toe sien my dierbare vroutjie dat hier is 'n groentestalletjie aan die oorkant van die stopstraat in Pretoria, in een van die woonbuurtes, en sy onthou sy het aardappeltjies nodig. En terwyl ons so amper verby is, toe sê ek het aardappeltjies nodig. En ek, ag, heeltemal, mense moet ons daarin verstaan, ek is 'n pastoor en 'n kind van die Here en ek werk al jare vir die Here, so ek stop toe nou maar sommer daar al onwettig hier teen die sypaadjie. En my ou dierbare vroutjie spring uit, maak die deur oop. En die deur maak net so oor die randsteen oop, gelukkig genadiglik nie teen die randsteen nie, en sy spring uit en sy gaan koop haar aardappeltjies, sy is besig met die, en die selfde tyd draai 'n groot trok hier van agter af in, en hy probeer om verby my 'n mooi rooi Datsunkie te kom, en ek is 'n pastoor, en ek staan nou net 'n oomblik daar, my vrou koop net die aardappeltjies en hierdie man wil verby kom, maar min weet ek, dat hierdie oom dat ek kom Jesus verby en hy soek eintlik vrugte van die gees aan my boom, hy soek 'n lig wat nie sê, ek is 'n pastoor nie, hy soek vrug, hy soek lig wat skyn, en hierdie trok draai agter my, en hy kan nie heeltemal verby kom nie, en ek trek so stadig vorentoe, want ek wil nie my deur hak aan die sypaadjie nie, trek so stadig vorentoe, in dieselfde oomblik, ek is toe net verplaas Kaap toe, Parow toe, en bel 'n broer uit Parow gemeente, broer Christo Groenewald, en die selfoon lui, en dit nou gebeur al hierdie goed saam, verstaan mooi, die trok draai in, ek ry stadig vorentoe, die selfoon lui, en dis baie jare terug, ons was nog nie so geoefen met die selfoon, het jong amper nie kan vastknyp, soos vandag gaan praat en al hierdie goed doen nie, maar ek sit met die selfoon en my vroukie staan en aardappeltjies koop en die kar se deur is oop en die broer aan die ander kant sê vir my, hallo pastoor, ek is so bly jy kom Kaap toe, en intussen is hierdie trokkie langs my en hierdie man is boosaardig kwaad vir my en hy hang hier uit by die kant van die trok en hy praat met my in vreemde tale wat nie deur die Heilige Gees gedrewe is nie, praat hy met my en al wat ek kan uitkry hierdie oomblikke, wat my vrou koop aardappeltjies, trok wil draai, die selfoon het gelei, die kar se deur is oop, en al wat ek kan uitkry is, ag voet sak man! En die broer aan die ander kant sê, ook die pastoor, dan wil ek maar later! Dis wat nie behoort te gebeur nie! Wat is ook om David gebid het? Neem nooit die Heilige Gees van my al weg nie. Want as dit nie was vir die Gees nie, dan het ek daar gesê, dis maar reg, dis maar hoe 'n kind van die Here kan aangaan. Maar weet jy, daai oomblikke, toe besef ek, my God, is dit nou die gesindheid van 'n kind van die Here? Gaan julle nog enetjie vertel, ek vertel hierdie nooit. 10 jaar terug, ek is in die Kaap, ons het 'n konferensie op Hermanus, ons ry die saterdagaand allemaal deur Hermanus toe, die saterdagaand preek een van ons pastore, ons ry terug van Hermanus af, ons gaan die volgende morgen weer terug, ek preek die volgende morgen, ek is toe streeksvoorsitter van die Kaap op daai stadium, ry terug Kaap toe, en agter my is 'n swart golfie, en toe ek verby hom ry, toe begin hierdie golfie my te braai, ken die ding, en hy hou aan, braait hy, ry hy tot by my, dan braait hy my, dan ry ek weer, en sê ek enk weg om die draai, en sê om die draai kom, en sit hy weer sy ligte op braait,
kar van vooraf kom, dan sit hy af, en as die kar voorbij is, dan sit hy in weer op rides. En man, nou werk hierdie ding met my, ek weet ek kom uit die dienst en al hierdie goed, en ek weet ek is een kind van die Here, maar nou hierdie ding is hier binnen in my. En weet jy, die volgende oomblik, toe ek stop so onder in het dal, en ek sien, daar is geen karre van vooraf nie, en daar is geen karre, jy is ver achter nie, en hierdie man kom aangery, en ek stop, en ek vlieg uit die kar uit, en ek trek het knippel hier uit my deur, en ek gaan staan in die middel van die pad, en hierdie man kom aangery, en toe hy aanry, toe tel ek die knippel op, en ek wil met geweld, wil ek na hom slaan, en hy draai so eend verby weg, en hy ry verby, en toe hy verby is, en hy klim in die kar, toe sê my vrou, weet jy, dat daar was gemeentelede in die kar? Ek trek weg met alle mag, en ek jaag hierdie swakkel, want nou wil ek belei, ek moet morgen preek. En die man rij, hoe meer ek omjaag, hoe meer rij, ons rij later omtrent 160, 180 daar by Sir Laurie's pas, toe nader, en uiteindelik kry ek het recht om hier voorbij om te steek, en toe ek voorbij om kom, toe sien ek, maar sy het nooit die waarheid gepraat, die is nie gemeentelede. As ek ooit in my leven blij was, om nie gemeentelede te sien, was het daai al. Maar die waarheid is, as jy dit doen, en jy die geest binnen, dan is die stemmekie hier, sê vir jou, hey, weet jy wat was die doel van vanavondse diens? Juist dat jy nie so sal optreden. Juist dat jy nie jou nie meer sal verloor. Juist dat jy jou nie ongesonde stof sal dra nie. Juist dat jy mooi met jou huismense sal werk, want jy mense is eers bekeerd as jy in jou eie huis bekeerd is. Maklik om met die kinders van die Here mooi te wees, maar die eintlike lig wat moet skyn, hier is baie lig hoor, kan jy sien hoe lig is dit? Ons het niks meer lig hier nodig nie, maar weet jy waar is die lig nodig? As ons hier uitstap, wil God hê, ek en jy moet by ons werke, in ons huise, waar ons gaan, wil hy hê, ek en jy moet skyn, in die ry van die bank, in die ry van die poskantoor, wil hy hê, dat die kind van die Here moet binnen in jou tevoorschijn kom, sonder jou woorde, moet mense kan sien, hierdie is een kind van die Here, dis die doel van die Heilige Geest, sal u vanavond saam met my sê, Here, neem nooit die geest van my weg nie, maak my beker so vol, dat ek sal oorloop van dit. Dis verniet, dis een gave. Die gave is van die geest is wonderlik, en het werk in ons midde. Amen. Maar die doel is eindelijk dat het daar buiten moet werk. Dus daar, wanneer jy, iemand wat samen jou werk, en sy baie siek is, moet nie vir hom sê, hoor, ek het een goeie dokter nie. Sê vir hom, kom, ons gaan met die jonge hoekie, hoor, ek het nie veel nie, maar kan ek net vir jou bid? Kan ek net vir jou bid? Want jy sien, die kerk soek groot manne, en groot mense, dat hulle plakate kan druk en sê, kom na hierdie geloof, weet jy, God stel nie belang in dit nie, want die Heilige Gees verheerlik niemand anders as God, die Almagtige, en as Jesus Christus nie. O, ek is so dankbaar vir die Gees hier in ons midde, hy getuig van hierdie Vader wat ons dien. En dis die doel van die Gees, die derde ding, hoekom God sy Gees gegee het. Luister hierna, hierdie kracht aandoening, hierdie vrug van die Gees, moet uiteindelik tot een ding lei. Die Bybel sê in Romeine 5 vers 3, hy sê, en nie alleen dit nie, hy sê, daarom roem ons ook in ons verdrukking, omdat ons weet dat die verdrukking leidsaamheid bewerk. En die leidsaamheid beproefdheid, en die beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, hoor, hoekom beskaam dit nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Heilige Gees, wat ons gegee is. Dis die doel van die Heilige Gees, om in jou uiteindelik so vol van Godse liefde en heerlikheid te maak. Hoorie, ek wil jou vanavond sê, een kind van die Here moet
kan getuig in sy hele levenswandel van die liefde van die Here. Dis die doen van Pinkster, Pastoor Johan, dan die Here vir die heerlike belewing, broer. Ek wil nooit op 'n ander manier kerk hou nie, maar ek wil dans tot Jesus kom. Ek wil hom verheerlik tot hy kom. Maar luister hier, weet jy wat is die doel daarvan? As ons vanavond hier uitstap, dan moet ek en jy borrel, dan moet daar vreugde uit my en jou tevoorschijn. Kom, dan moet daar heerlijkheid en blijdschap vir 'n honger, dorstige, stikkende, gebreekte wereld daar buiten wees. Ek wil vanavond sê, die Heere wil hier die hele paard wil red. Die Heere wil haar leven geef en hier die hele opgeven. Hy wil die kindweg opgeven. Maar wie jy gaan het nie doen, dier een prediker en dier een pastoor nie. Baie keer kry ons kerk lidmate, maar weet jy wat soek God? Hy soek manne en vrouwe gevul met die Heilige Gees, wat kan uitgaan en mense kan bring tot by Jesus. Neem nooit, Here, neem nooit die Gees van my af weg nie. Gee nie om oor roem en eer nie, ek gee nie om oor rykdom nie, ek gee nie om oor 'n groot gemeente nie, ek gee om dat die Heilige Gees grootliks hierdeur my sal borrel, en dat ander Jesus in my en jou sal sien. Halleluja! Nou kan jy die Here prys, nou kan jy die Here verheerlik, nou kan jy sê, hier is my beker, maak ons vol. Romeine 14 vers 17 sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Bedoelende, gaan nie oor dit wat ons hier sien. Die Kolossense praat oor die dinge van raak nie, smaak nie en roer nie aan nie. Alles dinge wat hier die gebruik bestem is om te vergaan. Sê die koninkryk van die hemel is nie spys en drank nie, maar geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. My pastoor Sluiter het iets ouliks vertel. Sy jare terug toe, nou in die diens, daai jare was daar nog segregasie, apartheid, by die kleerling gemeente daai jaar. En die kleerlinge, hy vra my mooi, wille liekie, ach, wat is daar nie 'n koorkie in die banke nie? Onthou julle daai jare, toe ons koorkies in die banke gegee het. En een ou broer sit daar, so half moedeloos. Hy sê, kan ons daai koortjie sing van die Flat Tyres? Sê, wat 'n koortjie is dit, broer? Hy sê, Jesus, breek al my bande. Weet jy wat 'n groot waarheid is? As jy moeg is, kom net in die teenwoordigheid van die Heilige Gees. As daar 'n las is, as daar teleerstelling in mens is, as mense jou te na gekom het, weet jy waar kry jy vrede? By die Heilige Gees, by die Here. Weet jy wat verander jou gemoed? Romeine 12 vers 1 sê, daarom vermaan ek julle by die ontferminge van God, dat julle julle liggame sal stel as 'n lewende, heilige, God welgevallige offer. Dis julle redelike godsdienst. Dan sê hy, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie. Weet jy, die wêreld is 'n plek van haat en nait en van onderkruipery en van oneerlikheid en van al hierdie goed. Hy sê, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Jou vrede, kom kry dit vanaand by die Here. Laat die Heilige Gees jou beter volmaak. Ek wil vanaand waag om 'n stelling te maak. Kom ons wees nie langer kerkgangers nie. Miskien is jy nie, glooi jy is nie. Maar kom ons wees nie langer lidmate van 'n gemeente nie. Kom ons klim saam op na die volgende trappie toe. Sê, dankie, ek is 'n pastoor Johan se kerk. Ek is by pastoor De Klerk oor een rede. Ek soek waarheid. Ek soek die volheid. Ek wil hê my beker moet volgemaak word. Wat die doel van dit is, dat mense Christus daar buite in my lewe kan sien. Ek kan nie die hele aand besig hou met die wonderlikste getuienisse, wanneer die Heilige Gees regtig hier in 'n mens begin werk. Maar ek wil hê jy moet vanaand
als mens sê, Here, hier is my beker. Misschien hardloop jy al een paar jaar op half empty. Misschien is het al een paar jaar, probeer jy so hard op jou eie. Ek wil jou vanavond waarborg. Ek wil jou vanavond een stukkie waarheid gee, dat God kom juist ons zwakheid te help. Hy hardloop jou tegemoet, om vanavond vir jou te sê, man, jy is nie so sleg as wat die duivel wil hê, jy moet glo jy is nie. Jy is nie so verlore as wat die duivel, stap net vanavond tot binnen, in hierdie, weet jy wat wil die Here vanavond eindelijk doen, hy wil jou glas vol maak. Maar hy wil hom nie net volmaak, hy wil hom laat oorloop. Hy wil jou, daar is een liedjie wat sê, laat my oorloop, van al die volheid, kom waai dier my, o Heilige Gees. En ek wonder of hier iemand is wat vanavond sê, Here, ek is moeg vir een halve beker. Ek kom vanavond, ek soek een volle beker. Ek kom vanavond net soos wat ek is. Ek kom met my hele pakkie, luister hier, as jy in waarheid wandel, hoef jy nie gezicht op te sit nie. Jy hoef nie mense te beïndruk nie, want jy sien godsdienst gaan nie daarover om vanavond mekaar te beïndruk nie. Dit gaan om hier te wees, sodat die Here my en jou kan omskip hier binnen, sodat ons kan uitstap en sê, die Here lewe werklik in my. Ek is nie een volmaakte man nie, maar ek is een begenadigde man, vol van die heerlikheid en die vreugde en die blydskap van die Heilige Gees. Waar is jou vreugde? Waar is jou blydskap? Hoekom loop jy met so'n zwaarmoedige gees? Vanaf wil die Here jou aanraak. Daar is een liedjie wat sê, just one touch as he passes by. Maar jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. Weet jy, hier is vanavond krag om jou beker vol te maak. Hier is vanavond krag om jou los te maak van daar die las wat jy saam. Dit beteken jy gaan vanavond skielik hier uitstap en jy is een ryk man as jy arm hierin gestap het nie. Maar ek wil jou sê, dis nie geld wat jou ryk of arm maak nie. Dis die ontvangst van Godse heerlikheid in jou lewe. Dit maak jou een ryk man. Ek is ryk vanavond, want die Here het my in die handen gekry. Halleluja. Wil jy vanavond sê, hier is my beker. As daar iemand is wat een halve beker het, sta nou op. As daar iemand is wat een leeg beker het, sta nou op. As daar iemand is wat sê, Here, ek is moeg om alles op my eie te probeer, sta nou op. Ek dank die Here vanavond vir elke een wat sê, al is jy net vanavond hier om te sê, Here, raak my net op niet aan, raak my net op niet aan, nou gaan ek jou vraag, ek wil nie vir jou een gebed doen nie, wil jy in jou eie woorde, op jou eie manier, jy sê, maar ek kan nie eens bid nie, luister hier, wat sê die Bijbel, hy sê net so, kom die Gees, ook ons zwak, jy het een hulp, Romeine 8:26, hy sê, van die Heilige Gees, jylle weet nie recht wat om te bid nie, maar die Heilige Gees, tree vir jylle in, met onuitspreek, redelike sigtinge by die Vader, sal jy oomlik jou hande in die licht druk en sê, Here, hier is ek, met al my zwakheid, Here, maak vol my beker, gee my nuwe heerlikheid, gee my nuwe vreugde, gee my vanavond vrede, ek het soveel dinge wat ek teen mense draag, ek het soveel ongelukkigheid in my hart, ek het so bitter oor wat mense van my weggeneem het, ek wil vanavond vrede hê. Hierdie is een plek van vrede, hierdie is een oomblik van heerlikheid, hierdie is een oomblik waarin jou beker wil volmaak, praat met hom in jou eie woorde, sê vir hom vanavond wie jy is, hy ken jou. Hier is ek, Here, hier is my beker, ai, Here, dat die vanavond die vermoeide van hart aanraak, dat hy die ene aanraak wat voel hy is verlore, dat hy die ene aanraak wat voel hy kom te kort, jy hoef jou nie te meet teen ander mense nie, luister hier vanavond wil God vir jou vrede gee, een vrede wat aan hierdie wereld onbekend is, hy doen dit hier diep binnen in jou hart, hy staan by die deur en hy klop, en as jy oopmaak dan kom hy in, en hy bring sy heerlikheid en sy vreugde, en al sy mooi bring hy in jou leven, sal jy jou oomblik in jou eie woorde sê, Here, hier is ek,
Jy hoef dit nie eens hardop uit te spreek nie, want hy ken die hart. Die wonderlikheid van hierdie God is, hy is jou maker. Hy ken my en jou by die naam. Vriend, ek ken jou nie vanavond. Maar ek wil vanavond vir jou sê wat mense aan jou gedoen het. God dra fyn kennis van hulle wat jou ingeloop het en hulle wat jou tekort gedoen het. Vanavond sê die Here vir jou, wat die trek springkaan en die kaalvreter van jou weggesteel het, gaan God vir jou terug. Jy hoor jy vanavond, ek spreek vanavond oor jou een profetiese woord. Jy is hier, omdat die Here vanavond met jou een bestelling het. Hy steek sy hand na jou toe uit, en hy gaan een vrede in jou hart uitgiet, dat jou een beker sal oorloop, en jy sal sê, Here, ek lê nie meer in die nacht en wonder nie, ek lê in die nacht vol van die vreugde van die Here. Die Here steek sy hand vanavond na jou toe, druk met jou hand in die lig, dat jy dit vanavond manifesteer, want hy steek sy hand na jou toe uit, my vriend. Oor die vrede wat hy gee, het jy vanavond droog hy trane af, vanavond herstel hy levens, vanavond maak hy harte nuut. Dis hoekom ons hier is, dis waar oor Pinkster gaan, dis waar oor David reeds in die Ou Testament gesê, nooit Here, ek sien kans om alles te verloor, maar hier die oomblikke met u, wanneer het net ek in die is, wanneer die gees in my hart in werk, Here, dit sien ek die kans om te verloor nie. Ek gee nie om oor roem en eer nie, ek gee nie om oor weelde en skatte nie, maar maak my ryk, maak my vol, laat my beker oorloop, bid het saam met my, sal u saam met my bid, kinders van die Here, sal u vanaf sê, hier is ek, sal iemand net uitroep en sê, Here, hier is ek, hier is ek. Laat my oorloop, Here, neem nooit die Heilige Geest van my al weg nie. O, mag God polder wil sien, mag die Here Piketberg sien, mag die Here Moriesburg sien, mag die Here hierdie hele wes kus, mag hy hier deurbreek met heerlikheid en vreugde, dat elke plek, elke huis van aanbidding sal oorloop van mense vol van blydskap en vreugde, wat kan uitgaan en vir hulle daar buite kan gaan sê, Jesus het jou lief. Neem nooit die Heilige Geest van my al weg nie. Come, Holy Spirit, I need. Come, Sweet Spirit, I pray. Come, enough strength and God. Van rivier,
gesê, ek maak julle versterkte stad, een ysterpilaar in my huis, sê die Here, hoor die woord van die Here, mense lafas, hulle wat lafas, hulle wat binne my lafas, hulle sal praat, en hulle sal van ver af rei, en hulle sal sê, ons soek een stukkie van die water, dat God hier waar die mense se bediening het. Kom ons druk met ons hand in die lig. Let's just worship in for a moment. Kom ons aan met hom met soepaar oomblikke. Kom ons eer hom met soepaar oomblikke. Sê net dankie vir wie hy is. Sê net dankie vir sy genade. Sê net dankie vir sy barmhartigheid. Sê net dankie vir sy genoegheid. Soos een bron, soos een bron, soos een bron, het hy jou geruk. In die vier, jy smijne, ek het jou naam op my hand balans, vier, soos jy die Heere, ek doe vir jou ver, boe jou verwachting, hoor die woord van die Heere, Heere sê vir jou, jy sê daar is een verstopping, jy weet nie wat gaan aan nie, maar die Heere sê, ek gaan aan die kanale oopmaak, en sien, oor jou en jou huis, eet iets, oordat jy een voorziener vir my land sal is. Kom ons bid vir mekaar vir genade. Kom ons bid vir mekaar vir krag. Kom ons bid vir mekaar vir nuwe heerlikheid. Neem nooit die gees van ons van weg. Kom ons bid vir mekaar. As I sit at His
Dat was die koos van die nacht. Dus de trots om te zeggen, die koos was ik maar met die bewetjes gehad. En toen kom ik zo af van de Heere. En ik besef maar, hoor, hier is iets anders. Maar ik moet nog nader bewegen. Ik begin samen bid met andere mensen, maar ook nog maar zo, je weet. Soos kinderbid, nie soos die oomse bidderij. In elk geval in so, kom ek by die rechte groepie. En ons is een ouwelike groepie wat ons bid vir mense wat vir ons vraag. En ek sê, Here, ek bid nou al so lang vir een reiding. Ons kan nie so aangeneem, en die drieën sê wat dat daarin sê, die wil nou nie meer. En ons kan nie meer. Ons het toen nog net weer 3000 vir een ander entinkie betaal. Ons kan nie skuld maak, ons het hier die deposit nummer 1 en ons het te min inkomste vir paie men. En weet jy, ons het gebid van September tot Maart. En hier bij hulle man en hy sê, is het mevrou van Wyk? Ek sê ja hoor. Sê mevrou, jy en meneer moet vrijdag van 10 uur by Spar wees op Moreesburg. Ek kry julle daar. En weet jy wat het gebeur? Daar, maar ons weet nou nie waar oor het gaan nie. En hier kom die man en hy maak so. Dan sê hierdie bosie, is het julle so. Maar weet julle mense, nou sê jy ons nou, wat sê jy nou vir die man wat nou hier met die bosie, en jy kan sien hier sê, remote ding, dis met die kars om wees. Ek sê meneer, syke lekker lawees, dat ons daai bosie so vat, die om die eerste hoekie, dan die koelie so ons beet vir een gesteelde kat. Hy kan my nou nog vir dit. En hy sê, ach so, man, en hy sê hier die sak, en hier kom hy met die papier op ons. Nieuwe kaiertjes, nieuwe ander, so pastoor. Hou net, jy is baie 10%, 100% verder is wat ek in die geloof was daai tyd. Maar die Heere sal. Is al min of die pastoor sy looppoints kom wees, maar weet jy wat, as ons ons looppoints wees, dan weet ons die Heere kan ons optel. Amen. Prys Heere, pastoor Marius, baie dankie dit. Het julle dit geniet vanavond? Oh, dit was uit die jimmel uit. Amen. Dierbares, kom, ons staan vast en ons dien die Heere met alles binnen ons. Kom, ons staan op. Pastoor Johannes, kies, ek en my vrou gaan gauw vertrek nou na afloop van die dienst. Ons het my boetie het vandag gevlieg, het vanavond in Parou bedien, en hy vlieg alweer vroeg morgenochtend terug. Ek wil net graag een paar oorlikke net by hom oorspandeer, as jylle nie omgeer, die prijs die Heere. Jy gaan al daar om die sakkies om te stuur. Prijs die Heere. Ek dink aan jou, prijs die Heere. Wonderlijke, prachtige geleentheid wat sê die Heere, om net in die teenwoordigheid te wees. Heere, dankie Heere, dat jy een waarmaker is van die woord. Heere, dankie dat jy ons aangedoen het met kracht en die hoogte. Heere, is ons pastoor Marius gesê, nie met taal en nie, maar met kracht en die hoogte. Ek bid Heere God, dat ons hierdie kracht sal uitvat buitenkant toe. Heere, help my Heere Jesus, dat ek waarlik een ligdraer van die Heere sal wees. Heere, as die toetse kom, Heere Jesus, dat ek maar met een glimlach op die gezicht sal sê, o Heere, hou ons in Jesus naam. Heere, ek bid vir pastoor Marius, hulle nou daar wel op die pad gaan. Heere, ons is poorte wil net vandaan vir jy sê, dankie Heere, dankie Heere, dat jy in die goddelike plan, Heere, pastoor Marius, sister Jolie, Heere, die hoof van hierdie kerk gemaakt het, daarom wil ons bid, Heere, hou hulle vast in Jesus naam. Heere, ons pleit hulle voertuig onder die bloed, Heere, dat hulle veilig sy ruim, veilig by hulle huis sal kom. Heere, ek bid om vir ons gemeente wat op die pad gaan, in die dorp is, Heere, behoed, bewaar, beskerm, Heere, en hulle vandaan bid vir die hande met die voetse om voorbereid. Sien die hande in Jesus naam. Baie dankie, Heere, dankie vir hulle, Heere, dankie vir die grote liefde, hou ons net trouw, Heere, hou ons laag aan die voete, in Jesus naam, amen en amen.